die bykans 100 jaar ouwe man, wat op die blombak voor spar gaan sit het en toe verdwijn het. Episode 6. Saterdagochtend, net na 8, maak Hanna vir haarself 'n beker koffie en skakel haar rekenaar aan. Sy is nou al so gewoon daaraan om vroeg op te staan, dat sy nie meer in staat is om laat te slaap wanneer die geleentheid om voordoen nie. Tot haar verbasing wacht daar iemand in die Skype vensterkie wat met haar wil praat. Skepties, sien sy die persoon se naam is Koos van der Merwe. Maar sy kam net te min haar hare, borsel haar tande en gaan antwoord die oproep. Meneer van der Merwe, is u daar? Vra sy tussen die prentjie groot oopmaak en nou net 'n muur met 'n prent of skildery van soorte daarteen sien. Me, I'm here. Iemand duik terug in die prent in. Iemand wat glad nie soos 'n grap lyk nie. 'N man so om en by van haar eie ouderdom. Hy kan seker vreeslik aantreklik wees as hy nie een van daardie slap lapoetjies op sy kop gehad het nie. Waarmee help ek? Mrs. Mustard, vraai. Me, I'm Burkie from South Africa. I want to teach you a few English, so I can speak the tail better. You want to learn to speak better English, vraai sy. A nuwe student is. Yes, or you must learn me to speak Russian. I see you Facebook, you teach the Russian also. So you want me to teach you to speak either English or Russian better? Maak sy net eers seker wat die man bedoel. Maar kom ons praat net eers Afrikaans, meneer van der Merwe. Van waar is u? Bosveldplaas, nooi, antwoord hy. Maar nou soek ek iemand wat my kan help om my Engels 'n bietjie beter te help poets. Ek wil 'n Russiese nooi beïndruk met my goeie Engels verstaan, sodat sy bietjie plaas toe kom. Heeltemal? Sy skud net haar kop. Ou bokke, jong blare. Toe vra sy, nou hoe goed is jou Russiese nooi se Engels, meneer van der Merwe? Hoe, sy gooi om girl, ek is uit my sokkies deur haar beïndruk. Mooi so, meneer van der Merwe. Nou hoekom kan sy jou nie sommer die fynere dinge in Russies en Engels leer nie? Nee, ek het nou op jou afgekom en besluit ek wil dit by jou leer. Ek het reeds geld inbetaal vir maandse lesse, 2 maal per week, 8 klasse. Lig haar in, gaan kyk op jou rekening staat, verwysing Koos van der Merwe, die ewe. Jo, jy moes eers met my gepraat het, meneer van der Merwe. Ons klasse sluit in die helfte van Desember en ek weet nog nie eens wanneer ek in Januarie weer gaan begin met klas gee nie. My program is nogal vol in daardie tyd. Waarmee vraai? Is daar 'n meneer Mustard wat jou elke dag besig hou? Nee, 'n professor Janus iemand, spot sy. En toe voel sy dat sy haar tong behoort af te byt, om haar privaat lewe hier met 'n wild vreemde boer van die bosveld te sit en bespreek, is beslis nie die regte ding nie. Maar daai Jan is iemand, hy is nie jou man of kerel nie, vra Koos. Nee, net 'n kennis wat ek op 'n baie vreemde manier ontmoet en leer ken het. Nou vertel 'n bietjie, hoe het daardie vreemde manier gebeur? Vra hy. Hanna huiver 'n oomblik. Sy is nie lus om haar lewe met 'n vreemdeling te bespreek nie. Maar vriende wat wil luister is deesdae maar skaars. En sy het nogal gedink haar ontmoeting met prof Janus was baie komies. Koos lag lekker saam voordat hy opmerk, die ou rakker. En toe klim hy sommer by jou in die kar. Maak kastig asof hy gedink het dat jy 'n Uber is. Dink jy nie hy het dit as prus gedoen, omdat hy gedink het jy is baie mooi en hy jou graag wil beter weer ken nie? Nee, Koos, dit was beslis per ongeluk. Die man dra die dikste bril wat jy nog op iemand se oë gesien het. Hy word 98 jaar oud, hoor. Nee, hy het in die kar geklim en my hartlik bedank, omdat ek so gou daar aangekom het. Toe het ek nie die hart gehad om vir hom te sê dat ek nie die Uber is waarvoor hy daar voor die spar op die blombak gesit en wag het nie. 98, sjoe, vlei die man deur sy tande. Maar dan is dit mos die vangs van 'n leeftyd. Hoe lank sal so ou kerel nog leef? Tree hom aan, man, trou hom en vat sy geld. Dit is nou as sy geld het. Het hy geld? Vra Koos.
Ja, 'n ouma beskuitblik vol. Hanna bars uit van die lag. Toe sy die konsternasie op die man se gesig sien. En status nê, al sy vriende en die hele familie gaan gebukkend onder papiere en titels. Professors, doktors, regters, advokate, prokureurs. Prokureurs nogal. Koos duis effens terug van die skerm van sy laptop af. Nou, wat verwag jy as jy kan trou vir 'n titel en 'n ouma beskuitblik vol geld? Het die man nie sommer 'n eiendom of twee ook nie? 'n Mansion in Waterkloof? In 'n trust? Maar nee, dankie Koos, ek stel regtig nie daarin belang nie. Die oompie is 'n juweel en ek geniet sy vreemde doenis en lates. Ek sal nooit sy vertroue skok deur enigiets van hom te vat wat nie aan my behoort nie. Behalwe as jy maak asof jy verlief is op hom en hom kansel toe sleep, sê Koos. Weet jy wat, meneer van der Merwe, nou is jy heeltemal uit lyn. Ek weet eintlik glad nie hoe hierdie gesprek hierdie wending geneem het nie. Eintlik wil ek nie regtig my vriende met ander mense bespreek nie. Terug na besigheid. Watter dag sal jou pas vir jou lesse? Sommer nou, hou hy vol. Veral aangesien ek reeds betaal het en beslis nie my 8 lesse gaan inkry voordat jy met vakansie wil gaan nie. En teen Kersfees wil ek die rooi taal gooi en daai girl hiernatoe bring. Nou maar reg, in English. Tell me about your Russian girl. Where and how did you meet her? On the internet. She sent me the friend request on Facebook. Saying what? Vra Saying that she liked my smile and that she want to fuck me. Really? Sounds like a good compliment, spot Anna. Is good compliment. Long time last that no one said that to me, sê Koos en sy kop gaan op en af. Klink asof hierdie rus vir hom iets gegee het om na uit te sien. What is the first thing you want to tell her when you see her? That I think she got very good big size boobs, antwoord hy, sonder om te blik of te bloos. En Hannah dink, never a dull moment. Haar lewe is eintlik baie interessant en dit het 'n jaar gelede al begin toe sy besluit het om die kursus te doen om Engelse klasse aan te bied. Daar is eintlik 'n soort syllabus wat sy behoort te volg, maar Koos het soort van selfbeheer oor sy eerste klas geneem. Op hierdie oomblik lui Hannah se selfoon. Dit is Janis. Sy sê, dit is my prof, ek hoop hy's okay. Ek dink nie ons het enige reëlings vir die naweek gehad nie. Jy kan maar eers antwoord en hoor wat hy wil hê, kom Koos haar tegemoet. Dankie, sy sleep die groen telefoontjie tot pratens toe. Janis, is alles reg daar by jou? Maar Janis is nie reg nie, hy's in trane. Marie het geval en gebreek. Ag nee, Janis, dit is verskriklik. Hoe het Marie geval en gebreek? Vra sy. Haar potteryfles met as. Dit het geval en gebreek en is nou oral. Kan jy asseblief kom help dat ons net haar heeltemal kan optel? Wat gaan ons doen? Daar is net een ding wat ons kan doen. Ons moet die stofsuier vat en vir Marie opsuig. En dan gaan ons haar eers in 'n sak of boksie hou, totdat ons vir haar 'n nuwe urn iewers kan opspoor. Maar Greg se vrou het spesiaal vir haar die urn gemaak. Hoe vertel ek vir hom wat nou gebeur het? Ons sal iets dink om aan Gregory te sê, Janis. Maar sit net so en hou vir Wolraad Woltemade daar weg. Net nou eet hy vir Marie en kry stukkies van daai potskerwe in. Het jy 'n krisis? Vra Koos op die laptop. 'n Vreeslike een. Prof Janne se vrou het geval en haar urn het gebreek. Ek moet gaan help dat ons haar opsuig. Maar eers nadat ek die stofsuier mooi skoon gemaak het. Mens wil nie vir Marie saam met wie weet wat en wat sy hierdie stowwe in 'n plastiek sak stoor totdat sy 'n nuwe rusplek gekry het nie. So Koos, jammer, ek moet hierdie ongelukkig ons les onderbreek en nou groet. Nou wanneer kan ons my les voortsit? Vra hy.
Ek weet nie, ek het nog nie na my dagboek gekyk nie, maar verskoon my asseblief nou eers, ek moet regtig gaan. Net een laaste vraag voor jy gaan. Mens breek soms hulle sleutelbene en heupbene en arms en so aan, maar waar sit iemand se urn en hoe breek jy dit? Koos, jy stuitig. Verskoon my, ek moet dadelik gaan, voordat Jannes dalk self iets probeer aanvang. Soos om sy vrou met 'n skoppie op te vee en in die asblik te gooi, vra hy, genoeg Koos. Ok, 8:00 môreoggend is die laaste wat sy van sy nuwe hoogs geamuseerde aantreklike gesig sien, voordat sy afskakel. Arme Jannes is omtrent in 'n toestand toe sy daar inry. Gregory gaan my nooit vergewe hieroor nie, sê hy. Maar Jannes, dit was mos net 'n ongeluk. Hoekom sal hy jou nie vergewe nie? Omdat jy sy oorlede vrou se pottery vaas gebreek het? Nee, omdat die as nog al die tyd hier by my was. Ek moes dit lankal gestrooi het. Nou lê Marie die hele kombuisvloer vol. Wat gaan ons doen? Nommer 1, die as opsuig. Ek het die stofsuier skoon gemaak, so dit gaan 99% Marie se as wees en 1% skerfies of wat ook al. Dan gaan ek vir ons tee en roosterbrood maak en dan gaan ons dink. Nou waar moes jy die as gaan strooi het? In die Drakensberge het ek gedink, maar ek en sy het nooit daaroor gepraat nie. Maar ek kan die gedagte nie hanteer dat voeltjies en muise aan Marie kom byt en pik nie. Of dat sy sommer net daar bly lê waar sy val nie. En as daar 'n boompie of 'n plantjie in Marie se as groei, of 'n kaktusie of 'n vetplant? Ek het dit onlangs gesien. Dit is wat mense nou doen, Jannes. Ek sien waarheen jy mik. Jannes is aan die dink. Waarheen mik ek, Jannes? Vra Hannes. Na kwekery toe. Los die roosterbrood. Ons gaan kry iets te ete en tee by die kwekery en koop 'n mooi pot en grond. Sekerlik kan die kaktusse nie net in Marie se as groei nie. Daar moet ander bestanddele by wees, soos kompos en potgrond. Om een of ander rede is Jannes se lewensblyheid terug. Operasie Marie se as kan 'n hele avontuur word. Hanna ry met Jannes na Green Olive kwekery toe. Dit is deur aan die rode plat damkant van Pretoria, Zambesi Oos, die ou bronkorspruitpad. Daar is 'n lekker eetplek en die verskeidenheid potte en vetplante slaan 'n mens se asem weg. Dit laat Jannes skoon vergeet van sy hartseer en traumatiese oggend. Maar vreemd genoeg kry Hanna nie weer vir ene Koos van 'n Merwe uit haar kop nie. Net sy sy naam is hy 'n ligsinnige knert, maar om een of ander rede het sy dadelik van die simpel sot gehou. Al is dit net vir geselskap so oor die internet en al vermoed sy dat sy op geen manier sal kan bydra om sy Engels te laat verbeter of te laat verswak nie. Sy hoop nie dat hy uit haar lewe sal verdwyn, so dra hy sy boobie rus eers by mekaar is nie. Behalwe dat dit die verloop van die lewe is. As hy jonk en mooi kan kry, dan spring alles aan hom op aandag. Noem dit aandag afleibaarheid. Dan is vriende nie meer belangrik nie. En sy hoop dat hulle dalk eendag soort van vriende kan word. Hanna en Jannes kry 'n baie mooi pot by die kwekery en koop 'n klompie oulike kaktusies en 'n klein alwyntjie om daarin te plant. Hulle meng vir Marie saam met die grond, beenmeel en kompos in. En toe lewer Jannes 'n roerende afskeidsboodskap. En hy laat Hanna beloof dat sou hy in die volgende 5 na 10 jaar dalk van sy aardse bestaan verlos word, hy ook in 'n pot daar langs sy geliefde Marie op die stoep mag groei. Want elke plantjie wat hy met soveel liefde uitgesoek het, word nou deur Marie gevoed. Ons het net een kind gehad, maar sy sou vir 10 kinders ewe lief kon wees, vertel Jannes, toe hulle later elkeen met 'n glas wyn daar saam met Marie op die stoep sit en kuier. Gregory Johannes van Riebeeck, die appel van my oog, laat in ons lewens gekom. Ons is albei diep in die 30.
Daai kind het ons nooit vir een oomblik teleurgestel nie. Toe Hannah 6 uur opstaan om huis toe te gaan, besluit sy impulsief: Jannes, ek gaan vir ons heerlike vleis en groente koop vir môremiddag se ete by Spar. Dan maak ons asof ons iewers 'n voorsny gaan eet. Hannah, maar dit sal al te lekker wees. Ek sal vir ons 'n wyntjie koud hou. Sy het nie gedink sy gaan regtig op Sondagoggend vroeg weer van daardie koos van 'n merweman hoor nie. Maar daar is sy weer, toe sy agter haar rekenaar aanskakel om gou na haar besprekings en bestellings vir die week te loer. Daar wag hy sowaar weer, venster oop vir sy tweede les gehoor. Ek het nie vandag baie tyd vir jou nie, Koos, waarskynlik sy met die intrapslag. Darm vir my uur les of hoe? Wil hy weet, ek het mos daarvoor betaal. Ja goed, jou uur les. Maar kom ons begin nou voor. Sê agter my aan, Hello Hannah, how are you? Hello Hannah, how are you? I'm well, thank you Koos, how are you? I am well, thank you Koos, herhaal hy. Nee, nou moet jy vir my sê, hoe gaan dit met jou, Hannah? O nee, eerste klas, baie dankie. Ek het die hele nag gewonder, het jy toe gister arme ou Marie se assies opgesuig? Vra hy. Ons het ja, maar vra dit nou vir my in Engels. OK, did you suck up poor old Marie's ass? I mean ashes. Hannah wil lag, maar sy besluit dat dit alles behalwe 'n ligsinnige saak was. Toe antwoord sy net, yes we did. And is she now in a new pottery vase? Wil hy weet. No, actually not. We planted her in a beautiful terracotta pot. She is now food for a beautiful live display of cacti and aloe plants. She is actually growing. Hy dink 'n oomblik na en toe knik hy weer. Dit klink vir my na 'n beter plan as om iemand te gooi om deur die wind weggewaai te word. Hang seker af of iemand ander versoeke gehad het oor wat met hulle moet gebeur wanneer hulle afsterwe, sê Hannah. My gewese man is in die muur van herinneringe daar by Lofte se kerk. Hy het 2 plekke daar bespreek, gekoop en klaar betaal. En jy wil daar gesit word nadat jy omgeval het? Vra Koos van der Merwe. Nee, eintlik gee ek nie om nie. Ek wil nie eens weet wat hulle met my as doen nie. Want ja, ek sal kies om veras te word. Ek dink ek gaan ook hou van die plantidee. My kinders moet my asseblief in 'n groot pot plant en 'n vrugteboom daarin plant. En jy? Het jy al iemand na aan jou aan die dood afgestaan? En is die persoon begrawe of gestrooi? Ek het ja, antwoord hy. Sy gesig verander. Hy kan soms ernstig ook wees, lyk het nou vir haar. Ek het haar as oor die waters van die Atlantiese Oseaan gaan strooi. Wonderlik, dan swem sy nou vrylik rond, antwoord Hannah. Moontlik. Ek glo sy was in elk geval vry nadat sy haar oë vir die laaste keer toegemaak het, antwoord Koos. Vir iemand wat onlangs 'n rus met 'n buitengewone borsmaat oor sy pad gekry het, lyk hy nog maar bedeesd oor die vrou wat hy vir die visse gestrooi het. Hy moes nogal regtig vir haar omgegee het. Hannah hou die horlosie dop. Sy wil nie te laat gaan kos koop nie. Sy wil daar wees sodra die eerste bakke groentes in die warm bakke gesit word by Spar. Koos is ook haastig, want die volgende oomblik breek hy stomp af met: Hannah, hartlik dankie vir my les. Nou moet ek ongelukkig gaan. Middagete afspraak, vra sy, met iemand anders as 'n seksie jong rus? Moontlik. Jemmel, maar die man het die mooiste kuiltjies in sy wange as hy so breed glimlag. Volgende keer neem sy 'n screenshot van hierdie bosveld boer voordat hy groet. Oor hom kan 'n vrou dalk droom. Sy kan sien hoekom 'n jong Russiese vrou so gaga kan raak oor ons ouer boermanne in Suid-Afrika. Word vervolg en dankie dat jy luister.